Goeienaand julle, Japie hier so. Ja, ek wil met julle praat oor die land van Jesus, die land van Yahushua. As julle nie geweet het nie, daar was 'n kontinent gewees wat genoem was die land van Jesus. Nou ek vra julle, dis op ou kaarte alleenlik, baie ou kaarte. En hulle het dit intussen verwyder. Want hulle wil nie hê jy moet daarvan weet nie. Wanneer in die verlede sou daar 'n land of 'n kontinent gewees het genaamd die land van Jesus of die land van Yahushua? Of wanneer dink julle sal so iets gebeur? Wanneer sal Yahushua sy eie land hê op aarde? Die enigste antwoord wat mens regtig kan gee is tydens die 1000-jarige vrederyk. Wanneer Yahushua regeer op die aarde, kan hy 'n land hê wat na hom vernoem is, waarvan af hy regeer. Maak dit nie sin nie? Dit maak mos nou 100% sin. Nou ja, ek gaan vir julle 'n klomp kaarte wys vanaand, wat 'n groot bewys is dat die 1000-jarige vrederyk al reeds gebeur het, vervul het. Dit het klaar gebeur, mense. Ons is verder op die tydlyn. Ek sê dit mos maar oor en oor en oor en gee julle hope bewyse. Nou, laas het ek julle gewys van die vleiende stad van Yahushua, wat hy die verskillende plekke besoek het op die aarde. En gaan kyk maar, as julle dit wil sien, my video's ook oor die muntstukke, die medaljes. Daarop sien mens die vleiende stad van Yahushua. En ons lees ook van hierdie vleiende stad in 2 Esdras 13, wat oorspronklik in die Bybels was. Nou vanaand gaan ek julle wys waar is die land van Jesus, die fisiese kontinent van Yahushua waarvan af hy regeer het op die aarde. Ons sien hierso is 'n aanduiding. Terre de Ieso beteken land van Jesus. En hier is ook die see van Jesus. Het julle geweet, daar was 'n see van Yahushua. Nou hierdie area, daar sit hy. California was 'n eiland gewees. Nou hierdie California wat hier genoem word op hierdie ou kaart is nou onder water. En California is nou sover ek weet hierdie stuk hierso wat deel van Amerika is. Maar sover ek weet hierdie California wat 'n eiland was, is nou onder water. Maar ons sien hom hier by California, daar begin die land van Jesus daarso. Van hierdie kaarte sal dit baie mooi duidelik vir julle wys. Dit is presies tussen Rusland en Amerika. Tussen Asië en Amerika. Dit is waar die land van Yahushua was. Dus maak hierdie weer kleiner. Dus die volgende kan kyk. Hier is 'n ander kaart, Tartarië. Hierdie Tartarië was die grootste gedeelte van Tartarië was in Asië. Nou ek het gaan oplees oor die Tartarië. Nou die woord Tatar of Tartar verwys na remnant, uitverkorenes. En dit verwys na die 10 stamme van Israel wat bymekaar gekom het, of nie bymekaar gekom het nie, maar saamgetrek het na Arsarif toe, waarvan ons lees in 2 Esdras 13. Nou hierdie Arsarif op ou kaarte is in die area van Rusland, dit is in Oos-Asië gewees, Noord-Oos-Asië. Nou hier sê die Asië, hier is Japan hieronder, hier is the land of Yahushua, hier is die see van Yahushua. Hier kan ons duidelik sien, die land van Yahushua is tussen Asië en Amerika. Hierdie kaart sien ons ook land van Yahushua. Daarso, hier is California, hierdie eiland was California. En hierdie kant is ons nou Asië. En hier is Japan, hieronder. So Japan was redelijk naby die land van Yahushua. It's amazing, né? Dat hierdie goed actually daar was. En soos ek sê, dit is 'n baie groot bewys dat die 1000-jarige vrederyk klaar gebeur het. Dis hoekom ons kaarte het van hierdie spesifieke land, van Jesus. Hoekom anders sal dit op ons kaarte aangedui word, dat Yahushua op die aarde was? Dat hy 'n land besit het hier op aarde, 'n kontinent. Wat vandag nie meer daar is nie, mense. Gaan kyk nou maar vandag.
Hy is nie meer daar nie, hy is verwyderd. Hierdie land van Jehoshua is nie meer daar nie. Hierso sien ons daar weer land van Jehoshua, see van Jehoshua, hier by California. Hier wys hy weer, hier is Japan hieronder, hier is die land van Jehoshua, Terre de Ieso. Dus hierdie is maar meestal Latijns, wat ons hier sien. En ja, land van Jehoshua. Hier is land van Jehoshua, Japan. Hier is deel van Tartaria, wat beteken uitverkorenis. Strides, daar is 'n strides. Nou onthou, Genghis Khan, ek het al vir julle gesê, Khan beteken koning. So Genghis die koning. Nou Genghis, wat ek ook op gelees het, is hulle het rooi hare gehad. En ek dink hulle het ook gesê blauw-groen oë. So hy was 'n Israeliet, hy was wit, hy was nie 'n Chinees nie, hy was nie 'n Koreaan of Oriental in features nie, hulle lieg vir jou. Hulle het hierdie prentjie van hierdie skreefie oogie ou wat daar sit, so ou toppie. Dis nie, hy gelyk het nie blykbaar. Hy het rooi hare gehad, hy het blou oë gehad, hy was hy het seker maar soos 'n Viking gelyk. Maar hy was die eerste koning wat aangestel was vir hierdie Israeliete wat daar by mekaar gekom het. Hy was 'n sterk leier gewees vir hulle. En ek het 'n ander video gekyk wat die ou ook bespreek het, die verse in Openbaring, waar die wit perd met die boog. Nou, dit is interessant as jy oplees in die ou boeke oor Genghis Khan. Hy het 'n visioen ontvang waar hy ry op 'n wit perd met die pylenboog in sy hande. En toe sê hy vir die mense dat hy 'n visioen gehad en dat dit beteken dat hy moet die eerste koning wees vir hulle, hy moet regeer. En toe wil hulle hom nie daar volgens sy woord vat wat hy sê dat dit nou so is nie. En toe kry die mense ook, die ander leiers, toe kry hulle ook hierdie visioen. En toe het hulle hom aangestel as koning. Hierso is Terra de Ieso, daar is hy, land van Jehoshua. Jedio, ek dink hierdie is vir Juda. Eso, wie kan dit wees? Isak. Exeso. Julle kan julle self hierdie woorde gaan vat en translate. Dan kan julle sien wat dit beteken, hierdie sinne. Hier is weer die see van Jesus of Jehoshua onder die kontinent van Jehoshua. Nou as jy meet, hierdie kontinent was omtrent die helfte van Noord-Amerika se wyte. Hier is interessant, sê Hollandse Dagli Hollandesi. Het hulle Hollands gepraat daarso? Dit is nog interessant. En is interessant ook die I645. Nou, die 1000-jarige vrederyk is afgetel van 1 tot 1000. En dan vooraan het hulle gesit 'n I of 'n J. So, by die ou datums van baie kaarte en boeke, en selfs, mense sien dit op ou geboue partykeer, het jy 'n I vooraan die getal, en die getal is nooit meer as 3 digits nie. Dis altyd 645, is nooit 1600 of so iets nie, maar natuurlik soos ons sien, hulle die I verander na 1 toe, sodat dit nou sê 1645, maar op hierdie ou kaart kan jy sien, dit sê nog steeds I645, en I staan vir Jesu, vir Jehoshua. En dan partykeer het jy 'n J, wat natuurlik ook staan vir Yeshua. Of net soos jy dit seker maar wil uitspreek, maar in Latijns lyk my is dit hoe hulle dit gespel het, sy naam. Ja,
So nou weet julle ook, maar ek het dit al genoem in 'n ander video ook, hoekom daar 'n I en 'n J is op hierdie ou datums wat hulle gegee het. Want hulle het die 1000-jarige vrederyk afgetel van 1 tot 1000, sodat hulle geweet het presies wanneer gaan dit eindig. Want aan die einde van die 1000-jarige vrederyk, as jy gaan kyk na die hagiographies, ek sal nou vir julle daar die naam wys, dan kan julle dit self gaan opsoek. Die inligting daarop is verskriklik skaars. Ek sal julle video's wys waar julle kan gaan kyk van 'n ou wat vir baie jare, miskien dekades selfs, studies gaan doen het oor die hagiografie spesifiek. En hy het baie goeie inligting daaroor. Nou, hierdie goed is in die Vatikaanse biblioteek weggesteek, hierdie hagiografies. En hierdie ou het 'n verskriklike soektog geloods en baie van daardie inligting gekry en hy het dit nou begin deel met die mense. Nou, die hagiografies gaan oor die 1000-jarige vrederyk, wat daar gebeur het. Baie interessant. Verskillende stories van verskillende gelowiges en wat hulle gedoen het en wat het gebeur en is net wonderlik. Al hierdie bewyse is weggesteek in die Vatikaan se biblioteek. Want hulle wil nie eintlik hê jy moet daarvan weet nie, want hulle wil nie hê jy moet weet die 1000-jarige vrederyk het al gebeur nie. Een van die dinge wat hierdie ou genoem het, sy naam is Adam, hy het gesê dat meer as 54,000 geboue wêreldwyd is vernoem na saints, na heiliges. Nou, hoekom sal daar duisende plekke vernoem word na heiliges, na saints? Wanneer in ons geskiedenis was daar saints op die aarde? Tussen die mense. Mense met verheerlikte liggame tussen die ander mense. Wanneer het dit gebeur? Want dis wat 'n saint is. Wat lees ons in die Bybel? Dat die saints, die gelowiges, die heiliges, sou saam met Jehoshua geregeer het vir 1000 jaar. Dit is wanneer daar heiliges, saam met Jehoshua, wat ook verheerlikte liggame het, sou leef en regeer het op die aarde. En dit is hoekom al hierdie duisende geboue die name van heiliges op het. Hoekom hulle begin het om selfs daardie mense te vereer, want daardie mense was soos Jehoshua. Hulle het geskyn soos die son, hulle gesigte het geskyn soos Moses, as hy daar van die berg afkom, of uit die tent kom waar die Jahwe se gees teenwoordig is. En soveel sodat die mense nie vir hom wou gekyk het nie, want hy het so geskyn. Nou, so daardie mense permanent gelyk. Die heiliges, met die verheerlikte liggame, hulle kon rondvlieg. Soos jy kan sien op die medaljes, wys hulle dat hulle kon vlieg. En in die hagiografies lees jy ook verskriklik baie van hierdie heiliges wat so rondvlieg. Van verskillende mense wat begin vlieg het en begin levitate het en allerhande sulke stories. Dit alles kom uit die 1000-jarige vrederyk uit, mense. So daar is 'n rede hoekom daar saints was, of 54,000 geboue wêreldwyd wat vernoem is na saints, want die saints het saam met Jehoshua regeer vir 1000 jaar al reeds. Dis hoekom dit so is. Dis hoekom jy standbeelde oral het van saints. Daar's 'n rede vir hierdie goed, mense. Maar ons gaan maar deur die lewens met oogklappe en daar's baie distractions, baie dinge wat ons aandag aftrek van hierdie goed. Maar het is vir my lekker om julle attent te maak daarop, want julle sal dit dalk nêrens anders ooit hoor nie. So hier sien ons dat dis die land van Jehoshua. Daar, weer eens, land van Jehoshua, ek het om dieselfde kaart, net om vir julle te wys dat jy het ook die see van Jehoshua. Nou is Amerika, hier is jou land van Jehoshua, en die see van Jehoshua, weer eens die California daar, en Amerika hier, the land of Jesus, daar sit hy, so tussen Asië en Amerika. Wonderlik, né? Hier is 'n bo-aansig, en dit is naaste by hoe die plaataardekaart lyk, dis hoe ons kaart eintlik maar nogal lyk. Nou wat gebeur het, ek dink, soos jy sien, hier is Amerika, daar is Asië, daar is Asië, Rusland,
En die kontinent van Jehoshua waar hy regeer het, was tussen die twee, en dit het ook Hyperborea ingesluit, dit het ook die middeldeel hierso ingesluit, waar die Noordpool veronderstel is om te wees. Ek dink dit word genoem Hyperborea. Maar in elk geval, hierdie kontinent was tussen hierdie twee, en ek dink na die 1000-jarige vrederyk het hierdie hele land van Joshua verwyder, dit het verwyder na die buite hierdie sirkel. So hierdie land van Joshua is nou buite die ysmuur om ons, in die ekstra gebiede waar ons nie kan gaan nie, waar ons nie mag gaan nie, want hulle skiet jou as jy daar gaan. En ek dink toe het hierdie twee kontinente van Amerika en Asië nader na mekaar toe beweeg. Daarna, toe hierdie ene verwyder is. Jehovah kan ons nou enigiets doen, man. Hy kan ons na die kontinente skuif soos hy wil. En ek dink so iets het toe gebeur na die 1000-jarige vrederyk. Toe is die hele land van Joshua verwyder. Ek sê hulle nou ook wys van die tydzones wat nie sin maak nie. Daar het ek in mooi ingezoom. Weens daar is die see van Joshua en die land van Joshua. En dit is interessant, hy is so, kan jy sê, in die middelsirkel, in die centrum is die venter, in die middel van die aarde, van die plat aarde van ons, was die land van Joshua, soos ons kan sien, hier is die Noordpool, veronderstel om te wees, daar is gedeelte van die land van Joshua, hy gaan so af, daar gaan hy, ek glo dit is so dat almal wêreldwyd maklik kon met ekskursies, met staproutes, kon hulle beweeg het na hierdie area toe van Joshua, miskien 'n paar keer 'n jaar om feeste te gaan vier, of om die plek te gaan besoek. En as jy gaan luister na die hagiographies, die geskiedenis van die 1000-jarige vrederyk, dan sê dit dat aan die einde van die 1000-jarige vrederyk is die mense attent gemaak daarop dat die 1000-jarige vrederyk gaan eindig. En toe het baie van die gelowiges wat die Joshua gedien het oor hierdie aarde en op hierdie verskillende kontinente, het hulle getrek. Hulle het gestap. Ek dink hulle het almal gestap, maar van hulle het dalk met lugballonne nader gevlieg na hierdie land van Joshua toe, om saam met hom te kan weggevat word na die 1000-jarige vrederyk, want Joshua en die gelowiges, die heiliges, is toe mos nou verwyderd van die aarde af, sodat Lucifer die mense kan versoek vir 'n kort seisoen, soos ons lees in Openbaring 20. Dit is waar ons mos nou is. Joshua en die heiliges het hulle verwyder, en baie van die gelowiges van daardie tyd het ook die moeite gedoen om te trek na hierdie area toe van Joshua, sodat hulle saam met hom kon weggevat word, want hulle het geweet toe die poppe gaan die fans stryk as Joshua hom verwyder, want dan word Lucifer weer losgelaat. En ja, dit was verskriklik vir die mense wat agtergebly daar. Baie van hulle het in die malhuise opgeëindig, is doodgemaak, uitgeroei, soos die Cathars. Hierso ook, wat ek julle hier wou wys, hier is van Asië, Tartari en 'n Cathar. Ek wil zoom vir julle in hierso. Daar China, Japan hierso, daar is die land van Joshua, daarso, sien julle? Die land van Joshua, Astrakhan, Cathar, hierdie plekke is in die area van Tartarië, of die 10 stamme van Israel. Hier het jy ook the Straits of Joshua, the Straits of Jesus, Land of Jesus, daarso. Hier staan ook Land of Jesus, Land of Company. Dis nog 'n woord wat op hierdie area is, die land van die, ek weet nie wat, company kom van die woord companion af, wat beteken dit, company? Land van, sê maar, mense wat
eensgesind is of by mekaar gekom, so amper soos familie, company. Maar soos julle kan sien, daar was duidelik 'n kontinent gewees. Hierdie map is 1685, maar eintlik I685. Land of Jesus, Land of the Company, Sea of Jesus. Hier is sommer al drie by mekaar. En hier staan ook Land of Jesus of the Cross. Baie interessant, né? So, ons weet nou beslis van watter Jesus hulle praat hier so, Yeshua, die een wat op die kruis gesterf het, die een wat op die paal gehang het vir ons sondes. Dit is sy land gewees hier so, waarvanaf hy regeer het op die hele aarde. Baie oulik. Dit is 'n groot uitvindsel. Natuurlik, ek het nie self op dit afgekom nie, dit was 'n ander vrou. Ek dink haar kanaal se naam is Leaving Babylon. Sy doen ook baie navorsing oor verskillende onderwerpe. Sy het eers vorendag gekom met hierdie idee van die land van Joshua en op kaarte gewys dat dit daar was. En hierdie is ook 'n rede hoekom hulle sê dat die kamp van die gelowiges wat omsingel gaan word, is hierdie area waar die land van Joshua was. Natuurlik, ek dink nie, dit is so nie, want die Bybel sê vir ons dit is nie so nie. Die Bybel sê vir ons is Suid-Afrika. Hy gee vir ons presies die gebiede in die Bybel, Esegiel 38. Want hulle dink, omdat die land van Joshua hier oor die Noordpool was, dat dit is die plek waar die gelowiges gaan by mekaar kom of wees, en dan gaan al hierdie ander lande hulle wil omsingel en aanval. Nou ja, ek kan verstaan dat hulle so dink, maar as jy 'n bietjie 'n studie gaan doen oor hierdie goeters, soos wat ek gedoen het, dan sê hy mos Saba, Dedan en Tarsus, dis waar dit gaan gebeur. En dan gaan kyk ons net, waar is dit? Dan sien ons, dit is Mosambiek, Tanzanië, Zimbabwe, Suid-Afrika. Dis die areas wat genoem word daar in Esegiel 38. En dit is so bewys op ou kaarte ook. En op riviere nog steeds in daardie areas, wat deur Mosambiek vloei in Suid-Afrika, wat beide Sabi en Sabia riviere genoem was, wat verwys na koningin Saba, wat daar gebly het, is van haar vernoem, daardie riviere. Dis een groot bewys, en natuurlik op ou kaarte wys dat Tanzanië is Dedan, en Ophir is daar by Zimbabwe, Mosambiek. Maar kom ons gaan hier so aan. So dit is beslis nie die plek, en soos ek sê mos, daardie gebied is heeltemal verwyderd mos nou. Hy is nie meer daar nie, mens kan nie daar gaan nie. Wat ek julle hier wou gewys het, ook ek kon hierdie opgeset het, weer eens net nog 'n bewys op hierdie kaart, van die Magog, en daar is jou Gog. Gog en Magog is wat se gebied? Dit was in Tartarië gewees, maar wat is dit vandag, hierdie gebied? Is Rusland. Dis Rusland. So in die tyd waar ons nou leef, julle gaan nou sien wat gaan gebeur. Rusland en sy alliansies gaan al die wit Israel nasies wêreldwyd aanval, want dis die tyd waar ons is. Ons is in die korsseisoen van misleiding. Dis wat daar in Openbaring 20 sê. Lucifer gebruik Gog en Magog om die nasies in te palm, en dan om te sê, kom ons gaan omsingel die kamp van die gelowiges. Want 'n uitverkore groep gaan vlug uit hulle lande uit met die oorlog wat kom na Suid-Afrika toe vir veiligheid, en dan aan die einde, na Rusland en sy alliansies al hierdie ander nasies oorwin het, gaan hulle sê, kom ons gaan omsingel daardie mense wat gevlug het, daardie uitverkorenes, daardie wat gevlug het toe ons hulle gaan aanval het. Kom ons gaan omsingel en val hulle aan. En dan gaan Joshua self met sy derde koms intree en hulle verbrand met vuur. Halleluja, prys Jehovah. Awesome, awesome, awesome. Hierdie goed is so duidelik, mense. Hierdie legkaartstukke pas perfek in mekaar, en julle gaan sien met die toekoms hoe meer en meer dit duideliker word en perfek in mekaar pas. Soos wat al hierdie wat ek nou vir julle sê, afspeel voor julle oë. Julle gaan dink ek is 'n profeet, maar ek is nie 'n profeet nie. Ek is net iemand wat die Bybel gaan lees het en gesien het wat sê die Bybel, en weet waar ons is op die tydlyn. Dan klink mense soos 'n profeet, want dan weet jy presies mos nou wat gaan gebeur. En julle gaan sien, al hierdie goed wat ek sê, gaan net so gebeur.
Ons is nie by 'n groot verdrukking nie, mense. Alhoewel ons gaan goed gesien gebeur wat lyk soos die groot verdrukking, want Jahoua oordeel nou die wêreld. In Openbaring het Jahoua Juda geoordeel en haar geskei, en hy het Rome geoordeel ook saam met haar. Die voete van yster en klei van Daniël 2 is vervul rondom 70 na Christus toe Jahoua Juda geoordeel het en toe ook Rome. Nou, as dit in 70 na Christus gebeur het, dan het die 1000-jarige vrederyk mos nou net daarna gebeur, want toe was Yahushua se tweede koms ook. En in die historikuste het geskryf dat hulle gesien het die weermagte van Yahushua verskyn in die lug en omsingel die verskillende gebiede daarso. Hulle het die tweede koms van Yahushua gesien gebeur. So nie net die Bybel verduidelik vir ons dit het daai tyd gebeur nie. Die historikuste sê ook hulle het dit gesien gebeur. Mense, dit het klaar gebeur. Josephus, Tacitus, Jossippon, selfs die Talmud het dit in. As jy gaan kyk na ou Bybels, soos die Geneva Bybel, hy het dit in. Hy sê vir jou dat die 1000-jarige vrederyk het opgehou so na die jaar 1000. So 1073 of daar rond. Hulle sê selfs wat 'n paus was in bewind toe die 1000-jarige vrederyk opgehou het, toe die Lucifer losgelaat is. Daar die ou Bybels van die 1500s. Ja, dit is 'n groot leen hierdie dat ons wag nou vir 'n tweede koms en die groot verdrukking en daardie goed. Soos ek vir julle wys in die laaste vers wat ek nou wil noem oor dit, is daar in vers, dis met Zakaria 12 vers 21 tot 28, wat Jahoua maar sê dat van na Zakaria af enige profesie sal vervul in daardie generasie, hy gaan dit nie meer uitstel nie. Nou, volgens daardie profesie, alles wat Yahushua gesê het, met sy tweede koms en die vernietiging van die tempel en alles, en die groot verdrukking, dit moes vervul het in daardie generasie, in die generasie van die disciples. En hy het in Matteus 24:34 mos vir hulle gesê, dit gaan vervul in julle generasie. Hy het dit die hele tyd vir almal gesê, selfs vir Caiaphas en die Fariseërs en almal het hy gesê, julle gaan my sien terugkom op die wolke. Nou, ongelukkig glo die kerke hom nou nie. Hulle wil nie luister vir jou so nie. Hulle wil hom maar net sien as daai ou wat daar aan die kruis gehang het, maar hulle wil nie doen wat hy sê nie. So hier is die kaart van 1708 wat wys van Gog en Magog daar in die land van Jesus hierso, op die kant. Daar op die kant, land van Jesus. Hier noem hulle die verskillende areas wat hulle op die kaart gewys, en hier wys hulle spesifiek die land van Jesus. Ja, sommige natuur is nie iets snaaks nie. Hulle noem, ja, ons praat van die land van Japan, en Kamchatka, en dan die land van Jesus, en Rusland. Hulle noem het sommer so in die verbygang. Asof het nou nie iets snaaks is nie. Want daar was so 'n land gewees, daar is hy die land van Jesus hierso. Die Straits of Jesus, wat tussen Asië en die land van Jesus was, wat daar gevloei het. En hier wys hy vir jou Rusland daar, die land Noordpool hierso, die land van Jesus hier, daar is Alaska, Californië daar. En ek sê klein stukkies van hierdie video van die Dutch Peasant Productions. Hier sê, between Russia and Alaska there is 53 miles sê hulle. En ek dink dit is dalk so, want soos ek sê, hierdie twee kontinente het Jahoua weer na mekaar toe gebring, toe die land van Yahushua verwyderd is na die 1000-jarige vrederyk. Ja, ek dink hulle het fisies die land verwyder. So nou is daar so 53 myl tussen die twee plekke. Of dit of hulle steek het op bonatuurlik amper weg vir almal. Maar ek dink dis wat gebeur het. En dis hoekom jy ook op die tydzones hierso sien, dat daar so verskil is van 7 hierso by hierdie tydzone, en daar so
hierdie een is sommer 11. 7 AM en 11 AM, 11 AM. So is 'n groot verskil tussen hierdie twee tydzones, wat nie so veronderstel is om te wees as hulle so naby mekaar is nie, 53 myl. Kan nou mos nou nie so groot verskil wees nie, dan moet daar mos nog 'n kontinent wees hierso, as jy so groot verskil het in die tydzones. Wat sê dat hier 'n land was? Hoekom hulle dit nie so verander het nie, weet ek nie. Is daar nog 'n land wat hulle nou versteek hierso? Ek weet nie, ek was nie daar nie, ek kan nie daar gaan nie. Maar as ek vermoed dat daardie area het verwyder na die 1000 jaar vrederyk en dat daardie gebied is net so 50 myl tussen Asië en Alaska. Rusland en Alaska. So, wie weet, mens kan nou gaan en gaan kyk of dit so is. Ek vermoed, dit is so 50 myl. Want dan maak die tydzones nie sin nie, dit is wat ek hier probeer sê. Of probeer hulle eintlik maar vir ons wys dat daar was eintlik nog land gewees hierso. En hier demonstreer hy ou met hierdie video van hom, dat eintlik tussen hierdie twee tydzones moes daar so 'n kontinent wees wat die helfte van die grootte van Amerika is, genaamd die land van Jesus. Dis hoekom die tydzones so groot verskil het. Nou, die woord wat ek van gepraat het vroeër is hagiography, daar is hy. Julle kan gaan kyk of julle enige inligting daaroor kry, of julle kan net daai video's gaan kyk wat ek na julle gaan verwys na later. Ek dink dis almal hierso. Ja. Hierdie video, Bridgewater Triangle Explorer, hy het baie goeie video's. Nou, daar is 3 dele, hier is part 1. Hierdie is 1 uur en 14 minute, dit is nog kort. Een van hierdie video's dink ek is 3 ure. Nou, hierdie ou is Adam, dis die ou wat al die research gedoen het. Hy is so recluse. Recluse is 'n ou wat geen kontak regtig met ander mense het nie. Dis die tipe persoon wat hy is. Ek dink hy's 'n bietjie, hy het autistic of iets, maar hy het verskriklik baie gefokus op studies, studeer en navorsing doen. Hy is baie goed met navorsing en hy het die hagiografies gaan navors. Baie inligting gekry en hulle gesels met hom en hy gee breedvoerige inligting oor daardie tyd. Baie goed mense, want dit handel oor die 1000-jarige vrederyk. So as julle enige ekstra inligting daaroor wil hê nou, wat het verband hou met die hagiografies, is dit 'n goeie beginpunt om te gaan luister na hierdie ou. En hy maak ook verwysings waar julle van sy inligting kan kry. As jy hierdie video's kyk, so dis die eerste een hierdie van die hagiografies. Hier het hy ook genoem van die land, was ook genoem the land of the blessed, the land of the immortals and the land of Jesus. So dit is blijkbaar wat daardie area genoem was. Baie interessant, né? Maak sin, as ek dink aan, hulle is verheerlikte mense, so hulle is immortal. En natuurlik is hulle geseënd, want hulle kan saam met Joshua regeer. Dis mos nou wonderlik. Maar ja, daar was verskriklik baie saints, heiliges. Soos ek sê, daar is 54,000 plekke wat vernoem is na verskillende heiliges. Nou, so daar duisende mense was heiliges wat geregeer het saam met Joshua. Natuurlik, ek dink hulle almal was maar hoofsaaklik Israeliete, want Joshua het mos die disippels en Paulus net gestuur na Israel toe. Net om te gaan preek aan Israel. Hy het nie hulle gestuur na die aborigines en die swartes en wie ook al anders in Afrika of waar ook al. Sy fokus was op die Israel nasies in Asië en Europa, in Engeland en daai plekke om vir hulle te gaan preek. Tot en met die groot verdrukking van 73 na Christus, 70 na Christus, tot en met daardie tyd. So tydperk van 40 jaar moes hulle die evangelie gaan verkondig het aan die Israel nasies. En Paulus het vir ons gesê op 3 plekke in die Bybel dat hulle het almal wat hulle moes bereik het, het hulle bereik. En Joshua het ons gesê, as hulle almal bereik het wat hulle moes bereik, dan kan hy terugkom, of dan gaan hy terugkom. En dit het toe ook so vervul.
So, ek lyk my met die hulp van Paulus het hulle dit toe vermag. Maar in elk geval, Bridgewater, Triangle Explorer, dis die ou wat ek van praat. Baie goeie video's, hy doen goeie werk vir Yahuwah. Hy fokus verskriklik baie op die kort seisoen van misleiding. Ek wil julle net wys hierdie die drie dele van daardie hagiographies. Daar's part 2. Hier wat ek julle nou net gewys het. Daar's hy. Deel 1. Dan is daar deel 2. En daar is deel 3. Sien julle, 3 dele. Ja, hierdie is amper 3 ure lang. Ja, hulle het daar ou moeg gepraat hoor, want hy het so baie kennis en inligting. So ja, hulle het hom leeg getap. Maar hulle praat met verskillende mense ook en partykeer maak hy maar net video's oor goeders wat hy self gevind het, die ou. Baie oulike ouetjie. Nou, baie van wat hy sê, stem ek nie saam nie, want ek het mos nou maar eie studies gaan doen en verstaan beter sekere onderwerpe as wat hulle dit verstaan. Maar nietemin, hulle is op die regte, beweeg in die regte rigting, in elk geval. Mens gaan ons nou nie alles dieselfde sien in die lewe nie. En ja, dis hoekom ek sê, mens moet altyd kan probeer jou sieningsstaaf met die Bybel en dan met extra Bybelse boeke ook. En dan van daardie beginpunt af kan jy dan mos nou mense bereik. Maar wat ek gevind het met hierdie gemeenskap van die kort seisoen, hulle doen dit nie altyd nie. Van hulle probeer die Bybel gebruik om dinge te verduidelik, maar dan is dit nie in konteks met ander verse wat oor dieselfde onderwerp praat nie. Maar dit is dit, ek praat nou maar net te veel seker. Dis wat ek julle wou gewys het, wys dit van die land van Jesus, dat daar was 'n kontinent hier gewees, van die land van Yahushua. O ja, iets wat hierdie Adam ou genoem het, met die hagiographies. Hy het gesê daarso dat die land, of die plek van Yahushua, volgens wat hy gevind het, sê dat dit het gehang tussen die aarde en die hemel. So dit het half so in die lug gehang. En so, dit kan beteken dalk dat daardie kontinent self so in die lug gehang het, of dat dit verwys na die berg Sion, wat 2 Esdras 13 van praat, wat Joshua uitgesny het, en 'n stad opgesit het, en het word genoem as die vleiende berg Sion. Dit kan na dit verwys, of dit kan verwys na daardie area wat ek julle nou net gewys het, die land van Jesus, wat half bo die grond gehang het, half in die lug. Wat ook nogal sin maak seker, dat dit hoofsaaklik maar net die heiliges sou wees wat kon beweeg het tussen daardie stad en die aarde, want omdat hulle kan vlieg, en die gewone mense kom ons nou nie daarby uitkom nie, want dit hang in die lug. Weird stuff, nee, snaaks so goed, maar toch, die Bybel verwys na hierdie dinge ook. Hy praat ook van die nuwe Jerusalem wat 'n vleiende stad is, wat neerdal uit die lug uit, so hy duidelik kan vlieg, hy kan levitate. En 2 Esdras 13 natuurlijk, wat ook praat van Yahushua se vleiende stad en vleiende berg Sion. Baie oulik. So ja, dit is waar Yahushua vanaf regeer het. En ja, as dit 'n vleiende stad was, hierdie land van Jesus wat ek nou gewys het, sou dit ook baie makliker dan gewees het om dit dan te verwyder na die area toe buite die ysmuur om ons. Maar nog steeds sou Yahushua dan die ander 2 kontinente nader na mekaar toe moes gebring het. Blijkbaar iets wat hierdie Adam ook genoem het, is dat daar was veranderings aangebring met die aarde se geografie, met die begin van die 1000-jarige vrederyk. Jy het kontinente en dinge 'n bietjie verander, sekere plekke blykbaar volgens die hagiographies. Yahushua het dit gemaak soos hy dit wou hê. Ja,
dit maak sin dan dat hy dalk daardie twee areas uitmekaar het gestoot het van Asië en Alaska en dan sy land daar neergesit het. En dan toe hy daar weer dit verwyder, toe bring hy daai twee weer na mekaar toe. Jou het die aarde gemaak, so hy kan doen wat hy wil. Hy kan selfs kontinente skuif nes hy wil. Ons kan ons nou nie sê dis onmoontlik nie. As die skepper van hierdie aarde gemaak het, dan kan hy mos 'n paar stukkies op die aarde ook rondskuif. Maar ja, dit is nou maar inligting en goed wat julle hoor wat julle nêrens anders sal kan hoor van nie. Ja, snaakse goeters, nee. Baie mense dink ek is nogal koekoes, maar nou ja, ek worry nie. Ek geniet hierdie goeters en ek probeer, soos ek sê, maar ook maar alles baseer op die Bybel en ekstra Bybelse boeke. Dat ek nie maar net hap in die lug nie. Maar groete vir julle. En ja, nou het julle nog 'n bewys van die 1000-jarige vrederyk het laag gebeur.